hartelijke welkom en een geseënde sabbat aan al ons kijkers. Voor ons nou begin met ons sabbatskoolprogram met sending vooral, gaan het nou een geleentheid wees vir u om as u enige gebedsversoeke het, dit onder in die kommentaar gedeelte vir ons te los en dan sal ons nou daarvoor bid. Kom ons weg met ons woord. Dankie Hemelse Vader dat u ons so geseën het, dat u ons nog een week gespaar het. Ek vra dat u asseblief saam met ons opgaan. Deur hierdie sabbatdag, help asseblief dat ons gedagtes by u sal bly en dat ons ons self besig sal hou met die dinge van u. Ek wil ook vra dat u asseblief die gebedsversoeke wat u ondergelewer is, dat u asseblief elke een van hulle sal verhoor en dat u ook asseblief saam met ons kykers sal gaan. Ek wil ook vra dat u asseblief my lippels sal aanraak, deur my sal praat en ook die verstand in die harte van die kykers sal aanraak. Baie dankie vir alles wat u vir ons doen. Ek bid dat alles in Jesus se naam. Amen. Reg, dit bring ons by vandag se sendingverhaal. Nou vandag se sendingverhaal gaan oor 'n vrou met die naam Halina Pastusko. Ek dink nie ek sê haar naam reg nie, maar sy is 65 jaar oud. Nou Halina se verhaal begin waar sy sê dat na sy haar derde dogter gehad het, het sy besluit sy wil nie meer kinders hê nie. Op die ouderdom van 42, dieselfde jaar wat haar kleinseun, haar eerste kleinseun gebore was, het sy uitgevind dat sy 5 maande swanger was. En sy het na 'n dokter toe gegaan en hierdie dokter het vir haar gesê dat hy raai nie aan dat sy aangaan met die swangerskap nie, omdat dit op die ouderdom waarop sy is, omdat dit so vreeslik gevaarlik is en die kans dat die kind gebreklik gebore sal word, baie groot was en dat dit nie 'n normale en 'n gesonde kind sou wees nie, dat hy dalk verstandelike tekortkominge sou gehad het. Spesifiek in Poland, waar hierdie verhaal vandaan kom, was daar in daai tyd nie fasiliteite gewees vir mense met gestremdhede nie. En hierdie dokter het toe vir haar 'n nommer gegee van 'n ander dokter wat abortie sou kon doen, wat die abortie sou kon doen. En sy het toe huis toe gegaan en sy het van haar huis af probeer om hierdie dokter te bel wat nou vir die abortie sou kon doen en sy kon nie deurkom nie. Sy was moedeloos gewees en sy het toe werk gegaan. Sy is 'n boekhouer en sy het teruggegaan werk toe en intussen tyd terwyl sy by die werk was, het haar man by een van hulle dokters gehoor dat sy van plan was om 'n abortie te kry en dat sy ook 'n dokter gebel het om 'n afspraak te maak met hierdie dokter. En toe haar man dit hoor, het hy dadelik na haar werk gegaan en hy het by haar gekom en hy het vir haar gesê, asseblief moenie. En sy het vir hom gesê dat hierdie besluit is my besluit. Dit is nie jou besluit nie, dit is my besluit. En hy het vir haar gesê, asseblief, en hy het op sy knieën neergeval en vir haar gesê, asseblief, moenie dit doen nie. En sy het vir hom gesê, nou as hy sou voortgaan en hierdie abortie sou gekry het, sou hy haar dan gelos het, sou hy dan nie meer vir haar lief gewees het nie. En sy antwoord aan haar was nee. Nee, hy sal haar nie los nie, hy sal by haar bly en hy sal steeds lief vir haar wees. En hierdie woorde het haar hart aangeraak en sy het besluit om nie haar abortie te kry nie en hierdie babietjie te hou. Nou, 5.5 maande later is Adam gebore, 'n gesonde seentjie gebore. En vir die eerste keer het Halina besef dat mense se opinies is niks. En wat God, as God wil hê iets moet gebeur, dan sal dit gebeur. En sy het so dankbaar gevoel en sy het gevoel dat sy iets terug wou gee aan God, half om dankie te sê. Want dit is hoe ons is as mense, ons wil altyd iets doen, dankie sê. En sy het besluit dat sy begin om Bybelstudies te kry. En haar man was in die Sewendag Adventiste Kerk, maar sy was nie deel van die Sewendag Adventiste Kerk nie. En sy het besluit, want in die communistische era waarin sy gebly het op daai tyd in Poland, het sy nie regtig aan God gedink of aan enige geloofssituasies gedink of belang gestel. Maar sy het toe besluit om 'n Sewendag Adventist te word. En sy het agter haar man se rug Bybelstudies gehou, want sy wou hom graag verras het. En hy was natuurlik ongelooflik bly toe sy
by een van die die vergaderings, kampvergaderings, wat sy besluit het dat sy graag gedoop wil word. Paar jaar later is sy toe gedoop en sy is by 'n Adventiste seminar ingeskryf in Poland en sy het verder gaan studeer. En terwyl sy besig was met haar klasse, het sy gehoor van 'n man wat Down syndroom het en wat dan daarvan gepraat het en gepraat het van die moeilikhede van Down syndroom en hoe om daarmee te lewe en mense wat dit het, hoe om hulle te hanteer. En sy het soontoe gegaan en toe sy daar was, toe het sy 'n dokter daar ontmoet en hierdie dokter het vir haar vertel van hierdie seentjie wat by die kinderhuis is, wat hulle so ongelooflik sukkel om vir hom 'n huis te kry. En hierdie seentjie was 10 jaar oud en hy was gebreklik. En Alina, die oomblik toe sy vir David ontmoet, was sy dadelik lief vir hom gewees. Hy was, as 'n klein babietjie, was hy verlate gewees deur sy ma en pa, en hulle het probeer en probeer en probeer om vir hom 'n huis te kry, maar niemand wou hom gehad het nie. Nou, Alina het deel van 'n gemeenskapsprojek geword en sy het aansoek gedoen om hierdie kind te mag aanneem, half 'n voog te wees vir die kind. En die kind het dan elke naweek na hulle toe gekom en dan die naweek hulle spandeer en hierdie week het hy weer teruggegaan na die kinderhuis toe. En die een dag, terwyl hy by hulle was, die een Sondag, toe dit weer tyd is vir hom om terug te gaan na die kinderhuis toe, toe het hy gehuil en hy wou nie. Hy het vasgeklou aan een van die stoele en hy wou nie laat gaan nie. En hy het gehuil en gesê hy wil nie teruggaan. En Alina het besluit dat sy hierdie seentjie wil aanneem. En sy het gesit met haar familie en vergadering gaan vir hulle gesê, okay, hier is wat ek wil doen. Ek wil graag hierdie seentjie aanneem. En haar hele familie was gekant tot teen en gesê sy moet dit nie doen nie. Almal behalwe Adam, haar 12-jarige seun. En sy woorde was dat maak nie saak hoe David is nie, hoe hy homself gedra nie. Hy wil graag hê dat hy vir ewig deel van hulle familie moet wees. En Alina het toe besluit om vroeg af te tree sodat sy al volle aandag aan haar twee seuns kon gee. En sy het toe in Julie die 2de 2009 vir David aangeneem en hy het na hulle gegaan. Maande na dit het hy sy eerste operasie op sy bene gehad. En na die operasie was die dokters baie negatief gewees en hulle was glad nie tevrede met die eindresultaat nie. En hulle het ook gesê dat in hulle opinie sou hy nooit weer kon loop nie. Maar hierso het Alina weer gesien, as God wil gehad het, iets moet gebeur. As God wil hê iets moet gebeur, dan kan hy dit doen, want niks is vir God onmoontlik nie. Hy het 4 ander operasies gehad en vandag kan hy loop. Hy is vandag 17 jaar oud en hy is 'n lopende getuienis van God se liefde en God se grootheid. Wanneer ander families verby Alina en haar twee seuns loop en haar man, dan is hulle verwonderd aan David en sy vrou. En hulle kan nie glo dat hy kan loop nie. En hulle gee die volle eer aan God. En so gebruik hulle dan daai geleentheid om God se woord met ander mense te deel. En David is baie lief vir die Bybel. En hy sê dat sy gunsteling gedeelte in die Bybel is Psalm 23, want dit som sy lewe op. En ons ken Psalm 23 so goed, maar ek wil dit graag vir ons lees. Psalm 23. En dit sê: Die Here is my herder, die herder is my herder, ek sal my ontbeer. Hy laat my neerwys in groene weivelde, na waters waar rus is. Nad water prowadzi mnie. Duszę moją pokrzepia. Wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości. Ze względu na imię swoje, choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Zastawiasz przede mną stół wobec nieprzyjaciół moich.
Namaszczasz oliwą głowę moją, kielich mój przelewa się. Dobroć i łaska towarzyszyć mi będą przez wszystkie dni życia mego i zamieszkam w domu Pana przez powiec. Amen. En hy het gesê dat die Here is sy herder en hy gaan niks kort kom met God aan sy sy. 'N gedeelte van die 13e Sabbatsoffergawe van 2017 het eintlik gegaan om 'n televisie area te bou waar Hope Channel opnames kon doen en recordings kon doen en dan kon uitsaai aan die ander aan die res van die wêreld en so God se woord aan die wêreld verkondig. So 'n gedeelte van 2017 se offergawe het sin toe gegaan en is wonderlik om te weet en te sien hoe God die geld seën wat ons met ons harte vir hom gee, wat ons met die grootste liefde gee. Dis lekker om te sien dat die geld word gebruik vir God se werk en is lekker om die eindresultaat te sien. Voor ons dan nou verder gaan met ons saamskapprogram, kom ons buig met ons hoofde. Baie dankie Jesus dat ons hierdie sending verhale het, wat ons kan hoor hoe U in ander mense se lewens werk. Ek wil vra dat U asseblief saam met ons sal gaan en ons sal help dat ons nie hierdie verhale sal vergeet nie, maar dat ons dit sal onthou. En ek wil ook vra dat U asseblief sal gaan, die geld sal seën, die sending geld sal seën dat dit gaan vir U werk en verrassing van U koms. Baie dankie vir alles wat U vir ons doen, vir dit alles in Jesus se naam. Dit bring ons dan nou by ons sabbatskoolprogram. Nou my opskrifie wat ek vir die sabbatskoolprogram het, is mense besluite en die gevolge van ons besluite. Nou ek het op die jong ouderdom van 12 jaar oud was ek gedoop. Op 13 Augustus 2011 het ek besluit om my hart vir Jesus te gee en ek was gedoop gewees. En as ek nou terugkyk na hoe ek gedink het my lewe sou wees, waar ek vandag is, op die ouderdom waar ek vandag is, is dit glad nie naaste by soos ek gedink het dit sou uitraai nie, my geestelike lewe. Glad nie waar ek gedink het of gehoop het ek sal wees nie. Nou, kort na ek gedoop was in 2011, het baie dinge begin verander in my lewe. Daar was besluite wat geneem was, nie noodwendig deur my nie, maar deur mense wat saak maak vir my. Na mense na wie ek opgekyk het, dinge wat gebeur het, besluite wat geneem is. En dit het my beïnvloed. En ook het ek begin om die verkeerde vriendekring by te woon. Ek het betrokke geraak met vriende wat rarig nie 'n goeie invloed was op my nie. En ek het so 'n bietjie onder die groepsdruk gelei en ek het begin om al die verkeerde dinge te doen wat hulle ook gedoen het. En gevolglik het ek al die verder van God afgedryf. En die ding is die besluite wat die mense wat belangrik was in my geneem het my beïnvloed. Maar my besluite het my ook beïnvloed. En hier staan ek nou vandag, amper 10 jaar later. En ek is nie naaste by waar ek gehoop het of gedink het ek sou wees nie in my geesteslewe en in my verhouding met God. So julle mag dalk nou dink, nou wat is jou boodskap? Wat probeer ek nou sê deur hierdie dinge vir julle te vertel? Dinge gaan nie altyd uitdraai soos wat ons wil hê of soos wat ons beplan dat dit moet uitdraai nie. Dinge gebeur, besluite word geneem en baie keer is dit nie besluite wat ons neem, maar besluite wat ander mense neem, wat ons beïnvloed. Maar ons sit met die verantwoordelikheid en maak nie saak watter besluit ander mense neem nie, ons sit met die besluit hoe ons dit gaan hanteer en hoe ons gaan hoe ons dit gaan toelaat om ons te beïnvloed. Nou, die Christenlewe is 'n proses en is nie 'n maklike proses nie. Glad nie 'n maklike proses nie. Ek gaan nie jok en sê dit is maklik nie, want mens word van alle kante af aangeval. Nou in hierdie proses gaan mens val,
en jy gaan weer opstaan. En jy gaan weer val en jy gaan weer opstaan. En ek het gevind dat elke keer wanneer ek val, is dit vir my al hoe moeiliker om op te staan. Maar die belangrike ding is dat ons weer opstaan. Dat ons nie opgee op God en om op te probeer nie, maar dat ons weer sal opstaan. Iemand het vir my gesê, my pa eintlik het vir my gesê toe ek met hom gepraat het oor Christendom en 'n Christelike lewe en 'n Christelike verhouding met God. En my pa het vir my gesê dat dit so seisoene die Christen lewe. En daar gaan winters wees en daar gaan somers wees en daar gaan lentes wees wat die bloeiseltjies daar gaan wees en in die winter wanneer die blare geel word en hulle val en die bome skaal, moet mens nie dink dat daai boom is dood en daai boom gaan dit nou nie maak nie. Maar mens moet weet dat die winter is ook half nodig. En dat die winter moet gebruik word om daai boom dan sterker te maak. Dat hy die volgende winters wat gaan kom, kan hanteer. En dat hy groot en 'n sterk boom kan word. Want die bloeisel sal weer kom. Die boom sal weer vol blare wees en mooi wees. En ek dink dit is 'n baie mooi vergelykingkie met die Christelike lewe, as ek dit so kan stel, wat ons gaan deur tye wat ons voel ons is ver van God af, ons doen nie ons deel nie, ons is nie waar ons veronderstel is om te wees nie, maar dit beteken nie ons moet opgee nie, want Jesus gee nie op op ons nie, hy is daar en hy is lief vir ons, en al wat saak maak is dat ons nie sal bly lê nie, maar dat ons sal aanhou om op te staan. En dis my boodskap wat ek graag vir julle wil bring, is dat al val julle, moenie hoop verloor nie. Staan op en gaan verder, want Jesus is steeds lief vir ons, ongeag wat ons doen of wat gebeur. Kom ons buig in ons hoofde. Baie dankie vir Jesus, dat ons kan weet dat ons altyd na U toe kan kom, maak nie saak wat ons verkeerd gedoen het nie. Help dat ons sal weet dat U altyd daar vir ons sal wees en dat ons nooit hoef sleg te voel nie. Wanneer ons geval het nie, maar dat ons vertrou dat U groot en sterk genoeg is om ons sondes te kan vergewe. En dat U vir ons gesterf het en dat ons dit nie sal vergeet nie. Help ons asseblief dat ons nie sal bly lê nie, maar dat ons sal opstaan. En dat ons weer ons verhouding met U sal regkry. Baie dankie vir alles wat U vir ons gee en doen. Gaan asseblief saam met al die vrugte reg oor die wêreld vandag. Ek bid dit alles in Jesus se naam.